Hallo en welkom hier so by Farmbook. Okay, strip grazing, strookbeweiding. As jy belangstel in daai besigheid, wat het jy presies nodig? Ons praat hier met Jaco Burger van Gallagher. Hy gaan ons die basiese stelsel wys wat hulle hier gebruik by Gideon Oosthuizen hulle wat hulle nou al paar jaar kom met hierdie ding en so wat het jy nodig om te begin? Jaco, hoe gaan dit? Goed, dankie my Johan. Nee, wat aan die gang. Okay, right. Ek wil nou begin met strip grazing. Waar begin ek, waarna kyk ek eerste? Die eerste vraag wat ek gewoonlik vir die kliënte vra is, wat wil jy binhou? Bees, skaap, bok? Want natuurlik, soos ons vroeër gesê het, daar is 'n applikasie vir elke dier of energizer so groot en moet word bepaal volgens dit wat jy wil doen. Normale stelsel, spesifiek wat ons by Gideon Oosthuizen doen, Gideon doen so 'n kilometer op 'n slag, plus minus sy heinings, want hy span gange en dan blok hy sy wy areas dan spesifiek af. In Gideon se geval, hy is baie lief vir die B700 Energizer. 'N bietjie overkill op sy stelsel, maar werk soos 'n droom. Al nadeel van die B700, dis 'n 7 joule masjien, 'n redelike frisserige masjienkie. Al nadeel van die stelsel is dis bietjie balkie om rond te dra. Jy het jou Energizer, jou reguleerder, jou battery en jou sonpaneel. Okay, so hy het 'n ordentlike sonpaneel. Hy het 'n ordentlike sonpaneel. So dis al nadeel van die stelsel van Gideon se stelsel. Maar hy maak seker hy hou daai bees binne. Hy maak seker hou daai bees binne. Die ander stelsel wat ons ingebring het is jou S100 wat 'n 1 joule masjienkie is. 'n baie populêre masjienkie. Ons kan nie voorbly om hulle in die mark te verkoop nie. Hy het 'n 6 volt batterytjie binne-in. Ja. Hy het 'n laai kapasiteit wat dan spesifiek as jou krag op is op jou, of as die sonpaneel nie voldoende is nie, prop jy hom by 220 in en jy laai jou sonpaneel, ag jou battery dan daar volgens so, jy kan hom nou in die aand sommer net gaan charge en dan hy gaan laai, ja. En dan, ja, dan weet jy is reg vir môreoggend. Dis reg, ja. Okay, dis wat jou energizer. Is nou die ouens in die Kaap in die winter se probleem daai. Om te gaan inprop, ja. Om te gaan inprop. Okay. As ons kom by jou heining self, is daar paar goedjies waarna mens moet let. Jy moet 'n oordentlike aardpennetjie hê. Ja. Die aardpen is net so belangrik soos wat die energizer is. Indien jy sommer 'n gewone stuk geroeste yster in die grond slaan, is dit nie voldoende nie. Die energizer kry nie die krag terug by die masjien om die skok te veroorsaak nie. So jy moet 'n oordentlike aardpennetjie hê. Wat ons dan op het is jou katrol, het jou polywire dan spesifiek en op so 'n stelsel is daar 500 meter. Okay. Waarna ons dan ook kyk. So as jy dan 'n kilometer toe gaan, gee jy dan nou 500 so toe en 500 daai kant. Dan werk jy 500 links, 500 regs. Okay. Ja. En jou masjien, soos ek vroeër gesê het, moet so sentraal as moontlik in van op jou hele setup wees. Okay, waarna ons dan ook kyk, baie populêr is jou ringtops wat ons in die veld insit. 'N lekker stewige ystertjie wat as hulle hom nie weggooi nie, gaan hy vir jou vir altyd hou. Jy sal ook let dat sy kop redelik ruggedized is. Sy kop skuur nie sommer deur nie, so hy sal nie isoleer nie. Sy voetjie het hy 'n staal mounting binne-in. Ons sê dis om staal, dis nie dis ja, nie 'n stuk plastiek. Ja, hy is oorgetrek met plastiek, okay, maar jy kan hom maar trap. Hulle sal hom nie sommer stikken trap nie. Die grond is nou lekker nat. As dit kliphard is, dan slaan jy ouens maar net 'n pilot gaatjie in en hulle trap hulle in. Op bees kom jou stelsel so 15 meter, jou paaltjies kom so 15 meter uit mekaar uit en op skaap so 7 meter. Natuurlik het jy meer lyne op skaap. Ja, want hy wil mos altyd net in en oor en dis reg, ja. Die ander opsie wat 'n ou kan gaan, 'n bietjie goedkoper opsie, is jou 'n normale droppertjie of 'n 10 mm round bar en jy trek jou nylon isolator bo-oor. Al nadeel van die storie is dat jou polywire naderhand jou isoleerdertjie begin deurskeer. En maar jou polywire gaan nie deurskeer nie. Nee, jou polywire gaan nie sommer iets oorkom nie. Okay. Tensy hy knak, want daar kan jy sien die staaldraadjies binne in hom en dis wat gewoonlik gebeur. Die ouens knak, hulle rol dit sommer op 'n plank op of hulle versorg dit nie mooi nie. Dan breek daai staaldraadjies. Want nou by dit nou. Kom ons sê hy breek nou iewers ter af daai ding. Kan jy hom enigsins las of is dit dan af? Ja, jy las hom. Jy maak hom basies bymekaar. As hy gebreek is, dan maak jy jou plasties weg en jy draai hom soos wat jy 'n lead las. Ja. Draai jy bymekaar en jy gee hom net 'n knoop. Jy moet net sorg dat daai draadjies net weer koneksie maak binnekant. Maar dit is jy las hom. So dis so jy kan hom las. Dis nie 'n train smash nie. Die leeftyd op so 'n polywire is plus minus so 2 jaar. Dit hang af of die son hom bietjie roer en brand, maar dis maar
as jy hom baie gebruik, is die leeftijd so 2 jaar. Dan gooi jy ons het weg, so R300 vir 500 meter rol. Ok, en dan... Met 300 en 500 meter is dit te bad. Dis basies al wat jy gaan vervang. So jy gaan jou energizer, jou battery, jou sonpaneel reguleerder. As jy daar goed oppas, gaan dit vir jou jare en jare en jare hou. Jou polywire gaan jy so elke 2 jaar vervang. Maar jou paalkies en daai klas van goed gaan jy gaan hou. Die voordeel van, ek wil net die pros en die cons tussen jou paalkie en jou hou my dropper. Die hou my dropper is goedkoper. Maar jy moet onthou dis goedkoper, hoe baie goedkoper, hoeveel goedkoper? Kom ons sê so 20% goedkoper. Okay. Onthou dis 'n roundbar met 'n isoleerder. Okay. Dan maak dit nie regtig sin nie. Nee, so jou paaltjies is ontwerp daarvoor. Jy tel hulle op, die moeilikheid is as jy 'n heining gaan opslaan van 500 meter, moet jy 30 paaltjies onder jou arm vat. Om 30 roundbar paaltjies onder jou arm te vat is 'n gewiggie. Dit gaan vir jou 'n rukkie besig hou. Dis waar. Jy gaan 'n paar keer op en af stap. Hierdie houtjies is lekker lig, jy haak, gooi hom onder die arm en jy stap jou lyn uit. Dit is net baie makliker. Nou sê vir my, as jy ons nog vra uit, gaan julle by Nampo wees? Ons is by Nampo, in die Celtic Sal, stalletjie 4041. Kom maak 'n draai by ons, goeie pryse. Sê jy die video gesien, dan kry jy nog so 'n bietjie korting. Uitstekend, Jaco, baie dankie. Right, so dit is Jaco van Gallagher, hier so by die hoë druk bewydingsdag. So as julle enige vrae het, of... So, gaan kuier vir hulle daar by Nampo, en soos hy sê, dan kry hulle nog 'n bietjie ekstra afslag. Tot volgende keer, groete.